Goeiemôre. Geseënd is die wat honger en dors na wat reg is, sê Jesus, Matteus 5 vers 6. Want hulle sal versadig word. Geseënd is die wat honger en dors na wat reg is. En nou moet ons dit nie so verstaan dat dit hier gaan oor dit wat reg is vir my, in my oë of in mense oë nie. Dit gaan nie hier oor dit wat ons ken in ons howe met die regspraak en hoe mense sekere dinge beoordeel nie. Eintlik staan hier in die Grieks, geseënd is die wat honger en dors na die geregtigheid. En die geregtigheid is die geregtigheid van God, waar hy besluit, waar hy oordeel, waar hy die regter is, waar hy in sy onpeilbare wysheid, sy onbeskryflike liefde, elke saak op eie meriete hanteer soos wat hy weet dit reg is. En God kan nooit onregverdig wees nie. Hy kan nooit verkeerd oordeel nie. En in sy liefde en sy genade en sy alwysheid waar dit alles lei en rig. Geseënd is die, sê Jesus, wat honger en dors hierna, wat aan God se kant staan wanneer dit kom by geregtigheid, wat dit vir God oorlaat om te oordeel, wat op sy oordeel vertrou. Geseënd is hulle, sê Jesus, want hulle sal versadig word as hulle honger en dors hierna. Mag ek en jy ook altyd so langs die Here staan. Mag ons hom altyd vra dat hy oordeel en dat hy daarvan uit ons ook lei in ons oordeel. Dat ons nie op 'n menslike manier sal kyk nie. Dat ons nie op 'n menslike manier 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand sal wil vergeld nie. Maar dat ons al hoe meer sal kan onderskei en die wysheid van God kan raak sien. Hemelse Vader, leer ons om ook so te honger en te dors na dit wat U weet reg is. Leer ons om so aan U vas te hou en op U te vertrou en op U te wag en by U te leer oor wat dit is om in wysheid werklik te oordeel oor dit wat goed en reg is. Dankie Here dat U ons elkeen so oordeel met wysheid, maar ook met liefde, met genade, dat U geregtigheid en dat ons Here Jesus se geregtigheid uiteindelik ook in ons lewe seëvier. Dankie Here dat U ons nie straf vir dit wat ons werklik toekom nie, maar dat U ons vergewe in en deur Jesus Christus. Gee dat ook hierdie gesindheid ons lewe sal vul en ons gedagtes sal vul wanneer ons na die wêreld om ons kyk. Dankie dat ons ook so geseënd mag wees in U koninkryk. Amen. Mag dit 'n heerlike dag vir jou verder wees.